Hoe verseker die kommutator in 'n gelykstroommotor dat die spoel voortdurend in een rigting roteer? Die korrekte antwoord is C. Kom ons kyk eerstens na ons verkeerde antwoorde. A, deur wrywing te verminder. Nou, wrywingsvermindering is nie die funksie van 'n kommutator nie. B, deur wisselstroom in gelykstroom om te skakel. Dit beskryf eerder die werking van 'n gelykrigter. In Engels noem ons dit 'n rectifier. Jy is dalk meer bekend met die omgekeerde, waar gelykstroom, soos dit opgewek word deur sonpanele, omgeskakel word na wisselstroom. Dan maak ons gebruik van 'n omsetter, in Engels noem ons dit 'n inverter. Dan D, deur elektriese kontak tussen die eksterne en die interne stroombane te handhaaf. Nou, die kommutator is wel 'n mate van 'n brug tussen die interne en eksterne stroombane, maar dit verduidelik nie hoe voortdurende eenrigting rotasie verseker word nie. So D is ook verkeerd. Die korrekte antwoord is dus C. As jy kyk na 'n gelykstroommotor, dan is die funksie van 'n kommutator om die rigting van die stroom elke halwe omwenteling om te draai. Deur die stroomrigting in die spoel om te keer presies wanneer die spoel die vertikale posisie bereik, verseker die kommutator dat die draaimoment op die spoel altyd in dieselfde rigting bly. En dit verseker voortdurende rotasie in dieselfde rigting.